Die adjunk-burgemeester in die Tshwane Metro het vanoggend die metro se konsepbegroting vir die 2025-2026 boekjaar aan die raad voorgelê en president Cyril Ramaphosa sal die FSA volgende week besoek. Tyd vir die Afrikaanse nuus op 15 Mei. Die adjunk-burgemeester in die Tshwane Metro, Eugene Modise, het vanoggend die metro se konsepbegroting vir die 2025-2026 boekjaar aan die raad voorgelê. Dit is die metro se eerste ten volle befondste begroting sedert 2022, 'n feit wat Modise as 'n mylpaal beskryf het. Volgens hom het die metro se totale begroting in die huidige boekjaar met 2% gegroei tot R777 miljoen. Modise sê die inkomste weens boetes en ander verbeurings het tot 'n 32% verlies in die begroting, of sowat R71 miljoen afgeneem. Volgens hom beteken die verlies dat die metro dringend sy wetstoepassing en invorderingsstrategie moet hersien. Lydens die konsepbegroting sal R740 miljoen aan die Departement van Ekonomiese Ontwikkeling en Stadsbeplanning toegeken word in 'n poging om die probleem van werkloosheid in die stad onder die loep te neem. Die presidentsie het laat gisteraand bevestig dat president Cyril Ramaphosa van maandag tot donderdag in die FSA sal wees vir 'n amptelike besoek. Volgens die woordvoerder van die presidentsie, Vincent Magwenya, sal dit 'n besoek aan die Withuis insluit, wanneer Ramaphosa Woensdag met die FSA se president Donald Trump sal vergader. Volgens Magwenya sal die twee staatshoofde sake van bilaterale streeks en internasionale belang bespreek. Hy sê Ramaphosa se besoek sal ook 'n wegspringplek bied vanwaar die twee lande hul strategiese verhouding wat die afgelope tyd skibreek gelei het, kan hervat. Sy besoek kom te midde van die 49 Suid-Afrikaanse sogenaamde vlugtelinge wat vroeër die week in Amerika aangekom het. Die burgerregteorganisasie AfriForum meen swak bestuursbesluite word by die Suid-Afrikaanse Uitsaai-korporasie geneem en dat dit een van die grootste redes is vir die uitsaaidiens se finansiële nood. Dit kom nadat die SAIK gister 'n voorlegging aan die parlement se staande komitee oor openbare rekeninge gemaak het, waarin die uitsaaier dit duidelik gemaak het dat hy R7,5 miljard benodig om kop bo water te hou. Volgens die SAIK het hy in die 2023-2024 boekjaar 'n verlies van R700 miljoen gelei. AfriForum se hoof van kultuursake, Alana Bailey, meen dat dit onder hierdie omstandighede besonder vreemd is dat die bestuur dan toelaat dat besluite oor Afrikaanse programme en nuusbulletins geneem word, wat duidelik 'n negatiewe invloed op kykersgetalle en advertensieverdienste het. En huldeblyke stroom steeds vanuit alle oorde in, nadat die oud Springbok vleuel Cornel Hendricks gisteraand in die ouderdom van 37 oorlede is. Die Bloubulle maatskappy het Hendricks in 'n verklaring as 'n ikoniese spanmaat, almal se vriend, 'n inspirerende figuur in die kleedkamer, 'n ware heer en 'n trotse pa van sy kinders beskryf. En dis die belangrikste nuus vir die dag. Dankie dat jy saam gekyk het.